is. En ek gaan op die 30ste juni in hierdie crazy 2020 vir julle 'n unieke Afrikaanse musiek konsert na julle sitkamer toe bring. Kaartjies is beskikbaar op Tixa, T-I-X-S-A, www.tixa.co.za vir slegs R50. Kan jy en jou gesin dit saam met my kom meemaak? Ek gaan ook tussen die liede vir julle die stories agter die songs vertel en waar dit vandaan kom, toe ek dit uitgedink het. Ek sien julle daar.